Die rede vir hierdie koppie is om lewe te bring. Die rede vir hierdie koppie is sodat daar iets kan ingegooi word sodat iemand kan voed. En dis waar die Here sê, hy sê ek wil hê julle beker moet oorloop. Hoekom? Want jy is 'n wessel wat God wil gebruik sodat die wêreld gevoed kan word. Maar deur om dit te doen, het ons nodig volgend dat nie 'n mens jou moet voed nie, want dis nie ek wat jou kan voed nie. Volgend kan my woorde kan jou nie verander nie, maar jou hunker na God kan jou verander. 'n Hunker om te sê, Here, kom vul my. Want die Here wil vanoggend jou volmaak. En hy wil jou opgooi en volmaak en volmaak. En elke gedeelte wil hy hê moet gevul word sodat jy hierdie koppie kan gebruik en weer ander mense se lewens vul. En sê jy wat dors is, kom sodat die Here jou kan vul.